Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons kyk in die boek Spreuke na die wysheid van Salomo oor alle onderwerpe, alle omstandighede in die lewe. Kyk wat sê Spreuke 15:25 vir ons vandag. Hoogmoedig is wat op ander trap word vernietig. Die Here sorg vir die armes en die swakkes. Hierdie is een van die versies wat vir my net sê, kyk net, byt vas. Dis iets van die geduld van die Here. O ja, ek wil hê die Here moet dadelik, wat is hierdie goed wat is karma, dadelik iemand wat arrogant is met karma tref. Ek is nie 'n karma fan en daai goed nie. Ek glo, die Here kyk. En hy is genadig en hy laat ons lewe leef en dit is so iets van dit laai op, die graaf word al hoe voller, of die kruiwaar word al hoe voller. En op die regte dag, dan gebeur die dinge, soos wat het moet gebeur. En ook die goeie, mense wat opgetrap word, mense wat seer kry, op die regte dag, dan draai die Here die omstandighede. En ek weet, die lang pad, die geloof, die geduld tot daai dag. Dink aan Lazarus en die ryk man, hè. Lazarus wat sterf met niks en dan is hy in die hemel by die boesem van Abraham en het gaan goed met hom en die ryk man wat sê ek wil net 'n druppel water op my tong hê. Jy sien, die Here se storie sê ek sien, ek weet, ek kyk en op die regte dag, op die regte tyd hy wat laag buig voor my, ek sal hom oplig, op die regte dag, op die regte tyd hy wat getrou die pad gestap het, net aanhou doen wat hy moes doen, ek sal hom vereer. Ek sal vir hom wys en reward wat ek wil doen. So, ek wil jou net bemoedig vandag. Hou aan doen wat reg is. Hou aan die pad stap. Elke Sondag gaan jy ons hoor dit preek op. Hou aan doen wat reg is en goed is en ons gaan deurkom. En wanneer ons deurkom, op die regte oomblik, gaan God die oes inbring, gaan God die seën bring, gaan God die beloftes bring wat hy gesê het, hy gaan bring. Hou aan doen wat reg is. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, soveel mal kyk ons na die hoogmoediges, ons kyk na die suksesvolle, ons kyk na die wêreld wat al die reëls breek en arrogant en op mense trap en ons dink, hulle kom weg daarmee. En dit werk. En korrupsie werk en oneerlikheid werk en dis al hoe ek gaan voorkom in die lewe. Here, hoe bid ek? Die regverdige sal dag en nag net aanhou doen wat reg is. Ons sal dag en nag op U glo, U vertrou. Ons sal dag en nag die pad stap wat U ons geroep het op te stap. En op die regte oomblik sal die oes inkom. Dankie daarvoor, Here. Hou ons sterk, hou ons geloof sterk, dat ons sal aanhou doen wat U ons geroep het om te doen. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag weer saam is. Onthou môre, op al die platforms, YouTube, ons app en Facebook en al die plekke, kan hierdie dienste ook die eredienste saam met ons geniet. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.